En hier staan nog mense op. En hier gaan nog mense opstaan. Diens wat opgestaan. Mense wat hulle hande opgesteek het, ek wil ook deel wees. Kan ek deel wees? Kom. En ek druk jy nie in 'n blik nie, nee. Maar kom in die teenwoordigheid, net soos wat, kom Heilige Gees, kom lei my. Jy's welkom, kom leef jou bediening. Ek gaan jou nie met 'n stok slaan nie, ek gaan jou nie met 'n sweep slaan nie. Ons help mekaar. Dis 'n kerk binne in 'n gebou. En dis baie belangrik. Die vers wat ek volgende met jou wil deel, en nederigheid lei tot 'n verhoging. Kom ons kyk of ek gaan reg op met daai een, of my vrou help my. Nederigheid, die verborgde plek van nederigheid. Ek wil eers begin lees, voordat ons verder gaan daar. Johannes 1, vers 43 tot 51. Is dit reg met julle die krag afgesit? Kan julle sien? As julle nie sien nie, asseblief, praat met my. Dan moet jy hierdie ligte aansit, hier so saam weer, weet nie. Johannes 1 vers 43 tot 51, ek gaan dit lees. Dit is waar Jesus die disippels, ekskuus, ek kom my net gewys op. Sorry, sien jy, dit is hoe jy getrouwd moet wees, maar asseblief, jy moet getrouwd wees. Jy moet dit nie mis nie. Johannes 1, 43 tot 51, dit is waar Jesus die disippels nie begin by mekaar maak, waar die disippels naam te kom, waar hulle verantwoordelikheid begin kry. Maar ek wil begin met 1:43. En hy het hom na Jesus gelei toe, en hierdie was toe nou, eers Andreas, die broer van Simon Petrus, vers 41, was een van die twee wat het van Johannes gehoor en hom gevolg het. En het eers sy eie broer Simon gekry en hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is as dit vertaal word die Christus, en hy het hom na Jesus gelei vir Petrus. En toe Jesus kyk Jesus hom aan en hy sê vir hom, jy is Simon, die seun van Jona. Jy sal genoem word Cephas, wat vertaal word Petrus. Dis nie seker dit is om die opneem. In vers 44 sê die volgende dag wil Jesus na Galilea vertrek en hy het Filippus gekry en vir hom gesê, volg my. En Filippus was van Betsaida in die stad van Andreas en Petrus. Filippus het Nathanael, en dit gaan oor Nathanael volgens, gekry en vir hom gesê, Nathanael, ons het hom gevind van wie Moses in die wet en ook die profete geskryf het. Jesus, die seun van Josef van Nazareth. En weet jy, toe ek dit lees weer eens vanoggend, toe besef ek net, laat die Here kom en hy vat vissermanne, hy vat die gewone ouens en hy openbaar aan hulle. Jesus het gekom. Hy het dit nie aan die Fariseërs vertel nie. Die Fariseërs is die ouens wat gegaan het en hulle het gaan leer en hulle het jare die wet gedetoneer in hulle koppe en in hulle harte. En dis reëls en regulasies. Maar die gewone ou in die straat, Jesus kies hom uit. En hy openbaar dit aan hom. En daarom moet ons altyd onthou, dit gaan nie oor jou posisie in die samelewing nie. God kyk nie na dit nie. Hy rig prokureurs, advokate, rig hy op, pastore en goed dokters, hy rig hulle op, is reg. Hulle moet die samelewing ondersteun en help, maar hulle is nie daar om die samelewing te kamp nie. Hoor mooi. Maar God kom en hy lig uit die samelewing uit, lig hy hierdie mense op. Geliefde, voordat ek verder aangaan daar, ons moet onthou,
Ons leef hier in 'n wêreld van selfbevordering. Want Facebook sê, jy moet jouself bewys, sodat jy kan aandag kry en almal met jou kan like. En WhatsApp sê, ek moet vir jou 'n hartjie stuur, want jy is oulik. Dit is waar. Dit is so. Dit is die wêreldse sisteem. Maar God sê, kom. En weet jy, ons het al so gewoond geraak aan, wat sê die Here? Ons het eintlik die Here al afgewater. Ons besef nie meer die grootheid van die lewende God nie. Die koninkryk van God sê, kom, neem 'n sittende posisie. Ek het so 'n paar preke terug het ek gepreek van gaan sit sodat die seën in jou skoot kan gedeponeer word. En hier kom dit vanoggend weer. Ek wil verder lees. Filippus wat vir Nathanael gekry het, vers 46, en vir hom gesê het, ons het hom gevind van wie Moses in die wet en ook die profete geskryf het. Jesus, die seun van Josef van Nasaret. Dis 'n man wat met hout gewerk het. Nou hoe kan hierdie ou nou sonder Jesus wees? 30 jaar, ons weet van hom. En Nathanael sê vir hom, hoor wat sê Nathanael, hoor die posisie wat sê Nathanael. Kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom? Kan daar regtig iets goeds daar uitkom? Jy weet, die tyd was die mense gewoon gewees, Nasaret was bekend gewees, die Romeinse soldate is daar opleiding gekry, was amper hulle hoofkantoor gewees. Dis daar waar hulle bestuur is van, uit Nasaret. Dis daar in Nasaret, daar waar die mense wat daar bly, met hulle diere, dan kom die diere en hulle bly onder. Jesus se kamer was bo. En hy kon in sy bed lê, dan kon hy kyk die skape daaronder. En dit was 'n vernedering gewees eintlik in daai tyd se mense se oë. Jy slaap nie saam met dieselfde diere en saam met jou diere in dieselfde huis nie. Wel, my hond slaap, dat jy op my bed, en dan sit 'n fight. Maar daai was anders. Hoor wat ek jou sê. Kan daar iets uit Nasaret goeds kom? Filippus antwoord hom, kom, kyk. Ons wil ons nie glo nie, kom kyk vir jouself. Wanneer kan ek jou na die Here toe lei? Nee, ek wil niks weet van die Here. Kom kyk. Kom ek stel jou voor in ander Christene, kom. Daarop sien Jesus. Vir Nathanael. Na hom toe kom. En sê vir hom, die is waarlike Israeliet, en wie daar geen bedrog is. Jesus sien die opregtheid van jou hart. Hy weet wat gaan binne jou. Hy ken jou gedagtes. Hy ken jou seer. Hy ken jou mismoedigheid. Hy ken vir Nathanael. Geliefde, dit is so ontsettend belangrik. Kom met 'n opregte hart. Jesus sien jou hart. Nathanael sê toe vir hom, jong, en dit skit vir Nathanael. Dit het hom gevat by vers 49. Waar vandaan ken u my? Hoe weet u van my? Jesus antwoord te sê vir hom, voordat Filippus jou geroep het, toe het ek jou gesien. Wow, onder die vrye boom. Nathanael antwoord te sê vir hom, Rabbi,
En dadelik kom Nathanael onderskei. Rabbi, u is die seun van God. 'n gewone ou wat eers opgekyk het of neergekyk het. En toe Jesus hom sien, toe kyk hy op. Sê, u is die seun van God. U is die koning van Israel. Jesus antwoord te sê vir hom, glo jy nou? Glo jy nou? Omdat ek vir jou gesê het, ek het jou onder die vyeboom gesien. Glo jy nou? Luister, omdat jy glo, en die kom Jesus en hy maak dit vir hom oop, sal jy, dis 'n geestelike wet, omdat jy glo, sal jy groter dinge sien. Omdat jy my vertrou, Nathanael, gaan jy groter dinge sien. Ons is altyd so geneig om altyd vas te kyk na ons omstandighede. Ons is geneig om te kyk wat gaan nie buitekant aan. Ons is geneig om te kyk wat maak die regering van vandag. Ons is geneig om te kyk wat so mooi kar het die buurman nou weer gekoop en ek moet ook maar weer 'n kar koop. Ons is bly agter die Joneses. Ek het hoor van die Joneses. Die vergelyk hulle mos maar met jou omstandighede. En hy sê vir hom, voorwaar ek sê nou vir julle, dis Jesus wat dit sê. Van nou af sal julle die hemel geopen sien. En die engele van God klim op, daal neer. Klim op, daal neer. Spesifieke vrede. Jy weet, en ek lees, en dis wat so wonderlik is van die woord, en ek het nog nie eens begin met die preek nie, ek gee maar net 'n agtergrond, so julle moet vassit, so maak vas julle suidpedaal. Wat so wonderlik is van die woord, omdat die woord leef, en hy maak die woord vir ons oop, neerdaal. En dadelik toe hy die woord vir my gee, neerdaal, toe besef ek, maak oop die woord, en hy maak oop, en hy vat my deur na Johannes die doper toe, en toe hy vir Jesus gedoop het, toe daal die Heilige Gees soos 'n duif op hom neer. En dadelik vind daai twee woorde en hulle connect met mekaar. Onthou die woorde van Jesus Christus is gees en dit lewe. Jou woorde is ook gees en dit lewe ook. As ek vir jou sê jy's 'n lelike mens, dan gaan jy seer kry. As ek vir jou sê jy's goed, jy's netjies, jy weet wat jy doen, dan bou dit jou gemoedstoestand op. Het jou gesien. Wat het hom gesien? Onder die vyeboom. Hy was in 'n nederige posisie gewees. Hy was in 'n moedelooslike posisie dalk gewees. Hy het seer gehad, hy was dalk siek, hy het pyn gehad. Ek weet nie. Maar Jesus het hom gesien. Weet en hy pak uit onder die vyeboom, en baie van ons sit onder 'n vyeboom. En ons pak uit, en ons staan op en ons loop, en as die Here worry nie oor my nie. Luister, hy het jou gesien. Hy ken jou situasie. Hy weet waaroor dit gaan. Jy dink hy weet nie, hy weet. God, Nathanael let wel, was nie net op 'n verhoog nie. Hy was in 'n verhouding met homself, in sy stilte tyd. Hy was hier so, dit gaan I nie myself. Ek praat met myself, en dan die vyeboom. Kom ons dink. Wat is die vyeboom simbolies? Die vyeboom is 'n plek van rus. Ek gaan sit, ek wil net rus, ek wil net ontspan. Die vyeboom is 'n plek van gebed, dis waar ek met mense, met God praat, dis waar ek my hart uitstort. En weet jy wat, baie mense is nog bang om dit te doen ook. Baie mense sit te show. Ag Here, alles is reg, maar is dit nie reg nie. Dit is goed wil hê, jy moet praat met hom onder die vyeboom. Here, dit is hoe ek voel, Here.
Dis onder die vyeboom wat intimiteit is, dis onder die vyeboom wat ek net hierdie verhouding met hom het, en dis persoonlik, en dis tussen my en hom. Nie my vrou, my kind, my ma, my pa tussen my, nee. Dis hier waar jy sit. En jy neem hierdie nederige posisie, neem jy in. Vyeboom, plek van skare weer. Waar is die woord? Kan ek die woord oopmaak, Bybel, kom by dit. Wat ek jou lees. Hy gee jou 'n woord, en die woord vat jou deur na die volgende woord. En daai woord vat jou deur na die volgende woord. En so is jy besig om te sien hoe die woord gees jou opvat in die verskillende vlakke in die geestesrealm. Hy vat jou al hoe hoër op, stelselmatig. Hoekom? Hy doen dit want jy sit onder 'n vyeboom. Jy sit. Jy staan nie op 'n verhoog nie, jy staan nie met 'n mic in jou hande nie. Nee, dis tussen jou en God waaroor dit gaan. En dis hier waar die verborgen plek is, en dis hier waar die vorming plaasvind. Ek kan swaar, Here. Nee, is besig om gevorm te word. Ek berei jou voor. Ja, maar dit gaan nou al jare, Here, dit is lank, Here, ek moet opgee. Nie moet opgee, ek is obedient. Hy is God. Hy het ons geskape. Hy het 'n spesifieke doel vir ons. Ja, maar ek weet jy gee my moed op. Nee, moenie moed opgee nie, ek wil jou bemoedig. God vorm jou in die verborgen plek voordat hy jou in die openbare plek gaan gebruik. Hoor mooi, in die verborgen onder die vyeboom, hy vorm jou. Hy gaan jou uitdaag, want dis daar waar jy autoriteit gekry het. Jy kan nie sommer net, hier's 'n boek gaan lees, hierdie boek nou, en nou kop kennis en nou het jy jou autoriteit nie. Nee, jy kan nie. Jy moet gevorm word. Hy is God, hy weet wat wil hy met jou bereik. Voordat Dawid nog koning was, toe was hy 'n skaapwagter, hy moes geleer het hoe om die skape op te pas. Hy moes leer hoe om sy skape te beskerm teen die leeu. Voordat Jesus geopenbaar was, weer eens, voordat hy geopenbaar was, hy moes 30 jaar tussen daai mense bly, tussen Israeliete bly. Hy moes sien hoe werk sy pa met hout, sy ma Maria. Hy was 'n gewone mens. Niemand het dit besef nie. Wat is hier in die goud nie? Op die ouderdom van 12 jaar praat die woord van, die mense was verbaas oor die vrae wat hy vra. God los jou nie, hy vorm jou, maar daar's iets daar binne in jou, wat hy byvoeg, wat uitstaan, wat jou uniek maak. En dit moet jy nooit vergeet nie. Nou vra ek vir jou, waar is jou vyeboom? Waar is jou vyeboom? Waar gaan sit jy? Want jy net sê, Here, U het my geskape. Jeremia, Jesaja, wat sê, nog voordat ek gevorm is in my ma se skoot, toe het U my al geken. U weet van my. Jy het te doen. Jy sien nie die vermors nie. Ek het nou die dag weer na mense geluister met 'n getuienis hoe hulle groot geword het. Die pad waardeur hulle gegaan het. Die seer waardeur hulle gegaan het. Dit was ontsettend. Ons dink altyd ons het die ergste belewenis van negativiteit. Nee, daar's ander mense wat erger beleef het as jy. Hoor wat ek jou sê. Daar's altyd mense wat erger is. Het jy nog 'n plek waar net jy en God ontmoet? Het jy daai plek? En dan wil ek byvra, as jy die plek het, is dit 'n vinnige 10 minute, want dan moet ek werk toe gaan. Luister, beteken dit.
Jy sis jou gewete. Wanneer jy onder die boom sit, en jy ontspan, jy sê, Here, dit en dit en dit en dit. Die Here gee jou 'n vers. Jy gaan Bybel toe. Maar dit sê nie, want dit is nie my antwoord nie, Here. Nou toets hy. Gaan na die volgende 3de vers van hierdie vers af. Dit is met jou. Baie keer doen die Here dit met ons. En ek weet, daar's mense wat sê, jy kan nie so Bybel lees nie. Ek lees baie keer so Bybel. Heilige Gees, kan my. Hy toets jou, hoe gedetermineerd is jy om sy woord te wil hoor. En ek weet, my vrou toets my op 'n tydjie as ons in die bed. En sê ek het dan antwoord sy my, hoor niks wat hierdie vrou vir my sê nie. Ek sê, wat sê jy my vrou? Liefie, moet ek weer vir jou 'n bietjie harder sê? Sê ek, ja, asseblief, wat sê sy bietjie harder? Sê ek, wees stadig. Hoor jy, ek het dit vir jou gesê hoor? Ja, maar ek hou daarvan as ons kan kommunikeer. Dis lekker. Hoor jy? Die Here doen dit met ons so. Hy wil jou hoor, hy wil jou toets. Waar is jou karakter? Is jy ook kort van draad? Jy moet onthou, Heilige Gees werk in die diepste wat dit stil is. Heilige Gees gaan nie met jou intimiteit deel wanneer jy nie so rondspring en bal gaan. Nee. Daarom wil ek jou raad gee en sê, offer 'n bietjie van jou slaap op, stel vir jou 'n alarm. Sê Heilige Gees, help my, ek wil 'n afspraak maak. En maak jou wakker. Voordat die alarm afgaan, 2 minute, maak jou wakker. Bedoel dit, ek kan dit getuig. Ek vat jou terug na Nathanael toe. Die openbaring wat hartsverandering bring. Openbaring kom wanneer daar 'n hartsverandering plaasvind. Wanneer jou hart in plek kom. Jy weet, Nathanael, en ek herhaal jou terug, Nathanael was skepties geweest. Kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom? Kan daar iets, en ek kyk van bo op die praat af onder. Kan daar iets goeds uit Nasaret kom? Maar toe Jesus vir hom sy hart openbaar, toe verander sy kyk hy hom. Toe sê hy, dit gaan nie meer oor my wat van bo af na onder toe kyk nie. Nee, kyk op. Here, U is God. U is die Jesus waarvan die profete gepraat het. En hy neem die posisie van 'n nederigheid. Rabbi, U is die Seun van God. Daarom, nederigheid is om erkenning te gee wanneer God jou aanspreek. Luister, hy is God. Hy het ons geskape. Hy is almagtig. Ons moet hom respekteer. Ons kan hom nie net so sideline dien nie. Ons geestelike beginsels wat hieruit opstaan is, onthou, openbaring vloei altyd af na onder toe. Kan ek dit in ander woorde vir jou sê? Water vloei altyd af onder toe. Nederigheid veroorsaak dat jy openbaring kry. Nederigheid veroorsaak dat jy water kom kry. Geestelike water. Daarom help dit nie, daarom is dit so ontsettend belangrik. Here, help my, dat ek nie hoogmoedig is in elke situasie waarmee ek in aanraking kom. Here, help my, dat ek elke persoon met wie ek in aanraking kom, dat ek hom reg sal hanteer, soos wat U hom of haar sal hanteer. Asseblief, Here. Dit is so ontsettend belangrik. Onthou dit, water vloei altyd van bo af onder. Reën kom van bo af. Verdamping
vra jou die vraag, is jy reg in jou kop? Dink jy reg? Is jou redenasies reg? Die trotse persoon redeneer, ek wil weet wat gaan aan en ek is in beheer en ek is in charge, want hoe meer kennis ek weet, hoe beter. Die nederige sê, Here, kom, help my. Kom, o Skepper Gees, vul my, lewendmakende Gees. En ek gaan dit weer herhaal ook. Ons moet buig wanneer die waarheid ons tref. Dit is so belangrik. Ons moet in die ontvanklike situasie wees. Ware verhooging kom met 'n groter intimiteit. Ware verhooging kom met intimiteit. Wanneer God jou begin lig. En ek het dit gisteroggend en ek het vanoggend ook weer gesê. Dit gaan nie oor jou posisie in die kerk, maar dit gaan oor jou posisie in die Here. Daar waar hy vir jou autoriteit gee. Van 'n man onder 'n boom na 'n man wat 'n oorhemel sien. As gevolg van intimiteit. Groter intimiteit, groter openbaring, groter toegang, groter sien. Kom kyk, sien. Geliefde, 'n mooi stukkie wat vir my so uitgestaan het is, ons loop deur 'n woestyn, dis die vorming. Dan kom die openbaring. Ek kom my posisie. Maar die woestyn het 40 jaar gehad vir Israeliete. Hoe lank moet jy loop? Vra ek jou. Kom ons gaan die woord. Wat moet ons doen? Kom ons praat die Here. Kom ons gaan sit onder die woord. Kom, ek wil jou. Miskien voel jy beteken niks. Miskien voel jy Here, waar is U? Wat het U nodig? En ek wil jou uitnooi, ek wil vir jou sê, laat nederig, baie net voor die Here kom. Lê nie die self, ek, die trots, lê neer, sê Here, ek neem my trots neer. Ek gaan nie weer oor my, ek gaan oor nie. Dan wil ek jou uitnooi, as Heilige Gees vir jou sê, wat hard is vir jou bid, ek wil jou uitnooi, kom staan hier voor